Goeiemôre gemeente. Het is weer een wonderlijke voorreg om net hier te kan wees. Ek wil in die eerste plek altijd dankie sê vir die Here. Daar was vir my geen beter plek om te kon wees as juist hier die paasnaweek in hier die gemeente nie. Ek is opnuut geïnspireerd, aangeraak en op baie wyses het die Here net weer my opnuut kom aanraak deur sy hand. Deur elke woord wat hier uitgegaan het. Jy weet ook die Here nie geken het in die paasnaweek was nou op plek daar langs Warmbad, jy weet, in Buffelspoort, jy weet, en dan kom jy daar weg en dan het jy niks eindelijk gekry nie, niks terug huis toe gevat nie, moeg en platsak. Ek jy vertel, hierdie is die wonderlikste naweek wat ek nog ooit beleef het. En ek dank vir Nardus, dat hy aan my gedink het, ek is oortuig dat die Here dit op sy hart gelê het, en dit is 'n plek waar ek moes nou gewees het. Jy weet dat met die dood van my seun, dit vat aan jou, en dit is nie 'n maklike ding wat jy net afskit nie, want elke keer as ons oor hom praat, dan kom die hartseer terug, en baie kere dan huil ek en my vrou saam, jy weet, maar laat ek jou iets vertel, die Here is so getrou, en hier die naweek, het die Here hem net weer opnuut, my net bewus gemaak van sy teenwoordigheid in my lewe. En ek wil vir elkeen baie dankie sê. Ek wil dankie sê vir Quentin, Teresa, wat my so gasvrylik behandel het. Hulle het my behandel soos 'n koning daar. En uit hulle pad het gegaan vir alles. Baie dankie daarvoor, ek waardeer het. En die drie kinders van hom is regtig goud in my hart. Baie dankie vir julle. En ons het daar by ander mense, ek kan nou nie die name onthou nie, ek het daar, ons het gistermiddag daar by ander mense gaan eet, want ons het lekker heerlik geëet, daar sit hulle daar agter. Ons het lekker geëet, en hulle het ook die drie mooiste kinders. Ek dink jy is drie, ne, of vier. Vier, ne, ja, is vier kinders, daar is nog een kleintjie, ek sien hom nie, maar dit was vir my een wonderlike voorreg om ook daar op die te wees. Jy weet, toe ek hier gekom het, toe was het oom Jaap, en nou gaan ek weg, nou is het sommer Jaap, en ek wil vir jou sê, ek het ook lief geword vir hom, hy is een besondere mens, en vir Nardus, ek sê altyd, hy is een godsman, hy is een inspirasie, en ek dank die Here vir mense soos hy in ons land, en vir sy kostbare vroukie, en baie dankie vir elkeen, wat net 'n handdruk kom gee het, net kom gesels het, net kom motiveer het, baie dankie daarvoor, maar ek gaan vir julle een ding vra, hou my altyd in gebed, as het sleg gaan my daai kant, dan weet ek julle bid nie, so ek vra net dit, baie dankie. So, ek gaan vanmôre ook met uit die Godse woordheid vir u inspireer. So kom ons bid saam en ons vra die Here se seën eers voordat jy die Bybel oopmaak, sodat jy nie nou daar loer wat ek gaan lees nie. So kom ons maak hierdie oë toe. Hemelse Vader, hoe wonderlik is dit om saam met Nardus hier die lied te kan sing as die rol daarbo afgelees word. Dan is ek daar. Wat 'n blye versekering. Is so wonderlik om net te weet, dat die almagtige God in my lewe pas, en in elkeen se lewe hier. Dat hy in hierdie gebou teenwoordig is vanmôre. Dit is net onbeskryflik, ver bokant ons denke. En Here, die naweek is sommer net so vinnig verby. En ons moet nou weer aangaan, en ons is hier opgetel, maar daar is groot verantwoordelikheid teenoor U vir alles wat ons moet gaan doen, wat ons gehoor het, wat ons gesien het, en ons mag nooit stil bly nie, Here. Ek vra asseblief, dat U ons ook met die koel van vuur sal kom aanraak, dat U vir ons 'n passie sal gee weer vir ons land,
dat ons sal voorbij kyk na die gate en die paaie en die corruptie en die politiek wat so deur mekaar is, maar dat ons sal focus op dit waarvoor u ons geroep het. En ek vraag dat u ook ons harte nou aanvankelijk sal maak, skoon sal maak, zodat ons kan inneem. Maar Heer, ek vraag asseblief, help ons om te focus op die woord. Het is nie een mense woord nie, het is die woord. Hier is een heilige oomblik, wat God met ons wil praat. En ek vraag, stem ons tot die oomblik van eerbied aan u, en Heere, dat u ook vir elkeen van ons een verstand van helderheid sal gee, om die woord te kan inneem, maar gee vir ons die moed om die toepassings te maak wat nodig is. Seën nou die hierdie woord, spreek deur ons Heere, ons wil luister, in Jesus naam, Amen. As jy die Bybels het, kan jy vir my oopmaak daar by Matteus 28. Baie bekende gedeelte, Matteus 28. Ek wil net vir Dirk en Juna sê, baie welkom hierso, is wonderlik om julle weer te sien. Juna en Dirk het ek daar in Switzerland ontmoet, baie lang vriende met hulle. Hulle was ook vir my ook al baie keer in my rug gekrap toe hy gehek het en my, vir my in gebed opgedra en soveel, ons het so'n goeie band gebou, ook tussen hulle kinders. As julle nou regtig oor koffie wil weet, dan moet julle vir Dirk se seun vra, hy weet alles van koffie. En baie dankie dat julle ook vanmorgen gekom het. Ek gaan net daar van vers 18 aflees, ek het vir Edward gesê, gaan van vers 19 aflees, maar ek dink ek moet van 18 aflees. En Jezus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Ek wil graag net die paar versies lees, maar laat ek ook net vers 20 lees voor jy toemaak, want dis die belofte. En kyk, ek is met julle al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Ek weet daar in Natal in Pietermaritzburg, as jy nou van Johannesburg afkom met die trein, dan kom jy by een stasie met die naam van Sadara, en dan sak jy daar by Sadara stasie af, en dan loop die berg nogal heel wat steil daar af, dan gaan jy die Sadara tunnel binnen, wat 5,5 kilometers lang is. Nou, al die drijvers weet, die regulasies bepaal dit, dat jy by Sadara eers moet stop, dat jou remme kan afkoel, en dan kan jy die reis voortsit, teen 13 kilometer se uur teen die berg af, vooral as jy een swaar vrag het. Passasierstrein kan jy nogal redelijk vinnig daar afgaan. Maar nou jy weet, drijvers is ook nog stoute mense, is het nie? Hulle is nie altyd gehoorsaam nie, want as tye wat ons bykie focus verloor, tye wat ons vergeet van ons verantwoordelikheid, jy weet, want daar is iets wat ons altyd haastig maak. En nou was een drijver gewees, hy en sy assistent was haastig, want die All Blacks en die Springbokke speel op die dag in Durban, en hulle wil graag hierdie volle wedstrijd kyk, en hulle kom van Mooirivierse kant af met 3000 ton kole, 2400 ton kole, en hulle drie elektriese lokomotiewe aan, hulle daar deur Merivale stasie, die stasie voor is daar gekom, teen so 50 kilometer se uur, en deur die traject vinnig gekom, en toe hulle by Sadara kom, toe kyk hulle so op die horlosie, toe sê hulle vir hulle self, as ons nou hier gaan staan, gaan ons dit nie maak nie. En toe rij hulle dwars deur Sadara,
en hulle slaan die bek van die tunnel teen 50 km per uur. En jy kan dit doen, want een elektrische locomotief kan jy in regeneration gooi, wat betekent dat jy, die motore word nou generators, en dan stoot die vrag jou, en dan sit jy kracht terug in die draad, maar solank die kracht aanbly. En daai dag, toe gaan die kracht, skop die kracht af, en die regulasies bepaal, wanneer die kracht afgaan, moet jy die trein onmiddellik tot stilstand bring, want dan werk die compressors nie meer nie, en die trein kan baie makkelijk weghardloop. Nou, die drijver en sy assistent, toe die kracht afgaan, toe slaat hulle onmiddellik die remme aan, en hulle merk toe op, maar die trein wil nie spoed verminder nie, want in daai het ons nog die gietyster remblokke gehad, en gietyster remblokke, as hy warm word, dan word hy soos gries, hy vat niks nie, en wat hulle toe doen is, toe trap hulle sand, jy het een pedaal daar, so wat jy sand trap, dan gooi jy sand op die spoor, dan tel die wiele dit op, en dan vat het bykie meer, dat die remblokke kan vat, hulle trap toe sand aanhoudend, en hulle vergeet, dat die lig gaan klaar raak, en die pantograwe wat teen die draad is, werk met lig, en toe hulle te veel lig gebruik het, toe val die pantograwe op die dak, soos die kracht terugkom, dan sal niks inskakel nie, en die trein het spoed opgetel, en hulle besef, hulle het geen beheer meer oor die trein nie, hy hardloop op sy eie, daar is niks meer wat hulle kan doen nie, en hulle besluit toe om net een briefie te skryf, en een dingetje te vat, een slot, en hulle die slot in die papier toegedraai, as hulle dalke baanmeester kry, dat hy net vir Belton kan sê, dat hulle besig om weg te hardloop, want hulle weet nie of daar een trein staan op Belton stasie nie, en toe hulle by die bek van die tunnel uitkom, toe merk hulle, daar is baanmeesters wat daar werk, en hulle skree toe vir die mense, en gooi die briefie vir hulle, en hulle is daar voorbij, maar elke draai wat hulle kom, dan het hulle in die gang gaan lê en mekaar gegroet, en maar daaronder by Belton stasie, wat ons noem die balloon, as jy 160 aste aan het, en jy kyk terug, dan kan jy die achterkant van die laaste trok sien, en hy is net 30 km per uur, en hulle is daar af, teen die berg, en toe hulle die balloon nader, toe gaan lê hulle weer in die gang, en groet mekaar. Genadiglik, het hulle om die draai gegaan, teen 90 km per uur, en hulle het deur Belton stasie gaan, en die ander kant is ook 30 km, en is daar om die draai, en toe hulle die draai maak, toe hardloop die assistent in die gang in, en hy trap die voetpomp, want toe kom hulle achter, dat die pantograwe is nie teen die draad nie, en daar is een klein pompie, wat jy met jou voet kan trap, en hy het dit gedoen, en uiteindelik die pantograwe teen die draad gekry, en op een wonderbaarlike manier die trein tot stilstand gebring voor Pietermaritzburg stasie. En die drijwer sy antwoord was, ek het vir 'n oomblik my verantwoordelikheid vergeet, omdat my fokus op 'n ander plek was, en dit kon sy lewe gekos het. Ek wonder baie kere, of dit nie dalk ons probleem is, dat ek en jy ons verantwoordelikheid teenoor die lewende God vergeet het nie, dat ons fokus op te veel ander dinge is, behalwe oor dit wat hy vir ons gegeet om te doen. Is dit nie die rede waarom baie mense so afvallig word in ons tydperk, en die kerk verlaat, omdat hulle nie die sin sien van pas naweek nie. Ek wil met u praat oor die thema Jesus se sendingtaak is ook jou sendingtaak. Nou jy weet, hierdie naweek het ons nou baie dinge gehoor, en ek is oortuig, u sal met my saamstem,
dat ons nou geen gebrek het om, om te verstaan rondom die kruis van Jezus, dat hy vir ons sondes aan die kruis betaal het nie. Ek en jy het geen gebrek aan kennis daaroor. Ons het geen gebrek aan kennis oor die graf van Jezus nie. En ons het geen gebrek aan die kennis dat hy opgestaan het en dat hy lewe nie. En ons weet ook van dat hy sy gees uitgestort het vir ons. Maar wie wat vind ek? Daar is 'n gebrek aan arbeiders daar buitekant. Het jy gemerk hoe verrot die wêreld besig is om te raak? Daar is iets wat vir my sê, daar is iets verkeerd. Daar is te min sout. Ek het 'n bediening in die werksplek. En ek kom het agter in die werksplek, as die nood druk, en daar is nie genoeg sout nie, dan kom die duivel met al sy verrotte gedagtes in die harte van mense, en hulle pleeg bedrog en doen allerhande dinge, omdat daar nie genoeg sout is nie. Ek wil vanmôre met jou praat, oor 'n baie besondere gedagte. En ek wil jou inspireer om weer net jou verantwoordelikheid teenoor die lewende God op te tel en te besef, ek en jy moet ons fokus op hom hou en nie vergeet waarom hy vir ons betaal het, waarom hy na die graf toe is en waarom hy opgestaan het nie. Nou, ek lees die verhaal van twee broers wat daar in Engeland gebly het. Hulle was saam in een huis gewees, onder een dak. Die een broer was 'n gelowige, maar die ander broer het glad nie kerk toe of in die Bybel geglo nie. En hierdie een broer was altyd maar betrokke by die kerk, hy is die gelowige broer. En die ander was die ongelowige broer, hy het in die kroeg gelê. En een dag toe hierdie gelowige broer die marg nou op pad is kerk toe en hy by die klein hekkie wil uitgaan, toe kom sy ongelowige broer daaraan, hy so 'n bietjie besope, jy weet, met, jy weet wanneer 'n mens besope is, dan jy mos nou die wysheid van 'n besope mens, jy weet. En hy kyk sy broer so aan en hy sê, glo jy alles wat in daai Bybel is? Hy sê, natuurlik glo ek alles wat daarin is. Hy sê, maar glo jy dat daai Bybel sê, dat slegte mense ook gered kan word. Hy sê, natuurlik, by Jesus is alles moontlik. Hy sê, my ou broer, ek en jy bly nou al 22 jaar onder een dak. Jy het dit nooit vir my gesê. Ek wonder, wie is op jou rekening wat jy nie voor vertel het nie. As jy daaraan dink, daar's mense wat bitter graag wil hoor wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis. Ek wil drie gedagtes net met jou deel. Die eerste gedagte is vir my baie belangrik. Ek en jy ontvang ons instruksies van die hoogste gesag. Ek meen, daar is niemand hoër as Jesus nie. Daar's niemand onderkant hom nie. Weet jy dat ek en jy, die kerk van die Here Jesus, het 'n groter verantwoordelikheid as die staatspresident. En ons ontvang ons instruksies van hom. Hoor wat sê Jesus in vers 18. Hy sê, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Hy is in beheer oor alles. Hy is ons meester, hy gee vir ons instruksies. Maar hoor jy so bly saam met my na Openbaring hoofstuk 1. Openbaring hoofstuk 1. Dan lees jy saam met my daar van vers 9 af tot 16, dan lees ons, wie is Jesus?
vanaf vers 9 tot 16. Daar staan: ek Johannes, julle broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en lijdzaamheid van Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, terwille van die woord van God, om die getuienis van Jesus Christus. Ek was in die gees op die dag van die Here, en ek het achter my een groot stem gehoor, soos een basuin, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in een boek, en stuur dit na die sewe gemeentes wat in Asië is, na Efese en Smyrna, Pergamus en Thyatira, en Sardes en Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek om te sien wat stem met my gespreek het, en toe ek my omgedraai het, sien ek sewe goue kandelaars, en tussen die sewe kandelaars een soos die seun van die mens, met een kleed aan, wat tot op die voete hang, gegord om die bors met een goue gordel. Sy hoof en sy hare was wit soos wol, soos sneeuw, en sy oë soos vuur vlam, en sy voete soos blink koper, wat gloei soos sy oond, en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy sewe sterre gehou, en een skerp tweesnijdende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Mense, ek wonder of ons nie te familiaar geraak het met Jesus nie. Dat ons nie om verkleineer het al, kleiner gemaakt het nie. Ek hoor nou nog groot mense wat praat van liewe Jesus. My vriende, as ons die Bybel reg verstaan, hy is 'n groot God, onbeskryflik, ver bokant ons denke. En ek en jy behoort te lewe en te werk in die vrese van die Here. Weet jy, jy sal nou met my saamstem, dat die goddelose daar buitenkant het geen vrees vir God nie. Maar wee, ek wil my vanmorgen verstout. Ek wil sê, die kerk het die vrees van die Here verloor. Ek en jy moet elke dag besef, dat hy is almagtige God, en hy moet gerespekteer word, eerbiedig word, juist in ons gehoorsaamheid, juist dat hy aan die kruis vir ons sondes kom betaal het en ons vrygemaak het, en het ons so graag hom wil verheerlik, omdat hy dit waardig is. Kan ek jou vra vanmôre, besef jy werklik wie Jesus is? Ek meen, die Bybel sê vir ons, dat hy hou in die holte van sy hand, die ganse kosmos. Hy is 'n groot God, ons is 'n klein ou stippeltjie op aarde, en toch wil hy vir my en jou gebruik in hierdie wêreld. Hy wil vir my en jou gebruik. My vriende, toe hy uiteindelik hemel toe gegaan het, toe gee hy sy bediening, sy sendingtaak oor aan die disippels. En weet jy, die disippels het verder gekom as in ons in die 20ste eeu. Hulle was bereid om te sterwe en die prys te betaal. Ek was daar in China gewees, en weet jy, ek het gesien, daai mense wat die Here gevind het, hulle is nie bang om te sterwe nie, hulle is nie bang dat hulle gevang word nie,
Hulle verkondig die evangelie, want hulle weet, hulle het 'n verantwoordelikheid teenoor die lewende God. Hulle sê, ons vrees God meer as vir mense. Ons vrees God meer as vir die dood. Ons vrees God meer as vir die om in die tronk gegooi te word. Dis die plek waar God vir my en jou wil hê. Anderste, gaan Paasnaweek geen verskil in jou lewe maak as hierdie diens klaar is nie. Die Here wil hê ons moet in die vrese van die Here gehoorsaam wees aan hom. Maar daar's 'n tweede gedagte. Weet jy dat hy het ons beveel? Dit beteken is nie dat ek en jy nou net kan dit doen as ons lus voel nie, of wanneer ek dink, okay, nou is ek gereed om dit te doen nie. As jy by die plek gekom het waar jy by die kruis uitgekom het en jou sondes is vergewe en jy weet dat jy het die eie ek begrawe en hy het opgestaan in jou lewe en jy die inwerking van die Heilige Gees ervaar in jou lewe en jy is wedergebore, dan is daar vir jou geen omdraai kans meer nie en jy moet hom gehoorsaam, want daar binne in jou word iets gebore wat 'n passie is vir die verlore wêreld. Ek kan nie verstaan wanneer een mens sê, ek het Jesus lief, ek het Jesus gevind, maar toch deel hulle nie, hulle geloof nie. My vriende, weet jy dat God gee vir een mens een passie, wanneer jy so na die mense kyk, dan voel jy so jammer vir hulle, net soos Jesus. En ooral sien ons in die evangelies, en hy het hulle innig jammer gekry. Weet jy my vriende, ek stap daar by die winkelsentrums in, dan sien ek hoe loop die duisende mense daar, en ek wil so graag, hier is een passie in my, ek wil daai mense aanraak, ek wil hulle bereik vir die Here, maar ek sê, Here, jy weet, ek kan nie truktaaikies uitgeen nie, want daar is kameras in, en is nie 10 minuut hier, dan gooi die sekuriteitswagte jou uit. Ek sê, Here, maar hoe gaan ek hierdie mense bereik? En toe ontmoet ek een vrou, wat saam met ons sendingwerk in Durban gaan doen het. Sy kom daar van Engeland af. Voordat die Here haar gered het, was sy in 'n lesbiese verhouding. En daar in Engeland, toe keer die Here haar hele lewe om, en sy is getroud en sy 3 kinders. En ek vertel haar my passie, wat ek graag wil hê, dat die Here daai mal moet bekeer, die mense moet bereik daar. En sy vertel my, dat hulle druk sulke note, hulle geldnote, met die evangelie in die agterkant. Ek sê, so waar? Ja, sê sy. Ek sê, maar as ek jou nou een van ons geldjies gee, kan jy vir my nie so iets druk nie. Sy sê, seker, ek sal het vir jou doen. Ek het nou hier so Edward vir my paar gegee, wat ek nou verlede keer vir hom gegee het. Ek het myne nou by die huis vergeet en hier het hy nou vir my gebring, jy weet, hy lyk regtig soos 'n 200 rand noot, en sy het dit vir my gestuur, en dan loop ek daar in die mall, en jy weet, dan vou ek nou hierdie geldjie net so toe, laat het hulle nie die binnenkant sien nie, want in die binnenkant is die evangelie, daar staan, don't be fool, Jesus is the real one, en dan maak jy hom toe, en dan vou jy hom so lekker, en dan vou jy hom nog so een keer, en dan vrommel jy hom so bykie, laat hy nou redig lyk soos 'n geldstukkie, jy weet, dan druk jy hom jou so sak, en sit jy 'n paar in jou sak, dan loop ek in die winkelcentrum, jy weet, dan maak ek so net of ek na die winkelvensters kyk, jy weet, dan gooi ek so eenetjie uit, en loop ek, en dan staan ek aan die draai, dan moet jy sien, daar kom baie mense verby, ek het al mense gesien, baie skat mense met 'n briefkuis, jy weet, dan loop en dan sien hy die ding, tel hem op so, en dan druk hem sy sak en loop hy aan, of niemand sien nie. Kan jy nou dink, as hy nou daar gaan sit, en hy dink, man, ek het nou baie gelukkig gewees vandag, tot my 200 rand opgetel, en dan as hy hom oopmaak, daar is die evangelie. My vriende, ek het by skole dit laat val, ek het dit by selfs binne kerke laat val, en dan moet jy sien, hoe tel die mense dit op. Ek het by die hoompie gesit, net buitenkant die hoompie,
het ek 'n paar laat val, een daar en een in die parkering en een skuins oor. Toe sit ek daar in die hoompie, nou drink ek koffie. En dit is vir my so wonderlik, dat die Here hier die plan so bedink het, en hoe die mense die geld so raak sien. Skielik net, gryp hulle om, druk hom in die sak. As jy by die plek kom om oop te maak, dan kry jy die evangelie. Sou hy vir die Here kon sê, ek het nie geweet nie. Ha? Jy sien, hy beveel ons. Ons moet hom gehoorsaam wees, op allerhande maniere. Ons moet bedink, hoe kan ons hierdie verlore wêreld bereik? Want is juist waarom Jesus na die kruis toe gegaan het. Weet jy, een van die bekendste verse in die Bybel, is Johannes 3 vers 16, ek het hom op my caddy, maar ek het nie net Johannes 3 vers 16 nie, die Bybelvers, die meeste mense stop by Johannes 3 vers 16, maar hy gaan aan, dit is die volle evangelie wat daar geskrywe is, want so lief het God die wêreld gehad, dat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar gered word. Maar dan sê daar, die wat in hom glo, sal nie geoordeel word nie. Maar die wat hom nie glo nie, is reeds geoordeel. My vriende, daar is so baie maniere hoe ons by die mense kan uitkom. As ek diesel ingooi, dan sê ek vir hy petrolpomp joggie, luister my vriend, jy moet net nie vir my petrol hier ingooi nie, die ding vat diesel. As jy nou petrol hier ingooi, dan gaan ek nie baie ver kom nie, dan gaan hierdie kar vrek, hy gaan dood. Ek sê, weet jy dat die Bybel sê, die loon van die sonde is die dood. As jy jou lewe nou vul met die sonde, dan gaan jy nie baie ver kom nie, jy gaan sterwe. Jou antwoord is Jesus Christus. Hy het aan die kruis vir jou sondes betaal. Hy het 'n weg gebaan, sodat jy sonde kan oorwin. Weet ek, die Here het my al op baie wyses. Dan kom ek by so 'n petrolpompstasie. Dan wil ek nou met die man praat, en voor jou kry is al die petrolpomp joggies daar voor my, en daar kom nie een kar in uit die perk nie, dan steek ek nou vir hulle boodskap oor die evangelie aan hulle af, en ek leer hulle dit, en weet jy, as ek klaar is, dan bid ek saam met hulle, as ek klaar gebid het, dan sê jy, kom die karre in. Hoekom? Ek het 'n passie, want hy beveel ons, ons moet gehoorsaam wees. Maar weet jy, daar is 'n derde punt. Hy gee vir ons 'n wonderlike belofte. Hy dink nou dit daaraan. Hy is 'n almagtige God, groot, ver bo kan ons denke. En tog kom hy, en dan beveel hy ons, maar hy sê, ek sal met julle wees tot die volleinding van die wêreld. Weet jy waar ek ook al gaan, dan weet ek die Here is met my. En weet jy, dit was nie makkelijk nie, ek was ook maar bang, jy weet. Dit was nie een makkelijke ding nie. Maar ek weet, hy is met my. En baie keer in die begin was ek baie onzeker, laat ek jou nou vertel. Toe ek by nywerheidsbediening begin het, toe was daar Domies Jordaan. En Domies Jordaan het vir my gesê, oh Johnny, jy moet nie bang wees nie man. En ek gaan voorloop, en jy loop maar net achter. En met tyd sal jy oorneem. En hy gee my 3 preke, hy sê, gaan kyk by die huis, dis die type preke wat ons nou oorpreek. En dan maandagmore tel ek jou op, dan gaan ons nou Park Hill College toe. En ek is opgewonde, want ons gaan nou Park Hill College, maar daarom hy sal die werk doen. En sondag aanskakel hy vir my. Hy sê, Johnny, ek gaan dit nou ongelukkig nie maak nie, maar jy moet vir ons Park Hill College toe gaan. Ek sê, dominee, wat gaan ek vir die mense sê, moet ek hulle vertel van die treine? Hy sê, nee, Johnny, vat een van die preke wat ek vir jou gegee het, memoriseer hom en lewer hom af.
Ek sê, dominee, jy verstaan nie. Hy sê, nee, Johnny, jy verstaan nie, die Heer het jou geroep. En hy sê die voor neer. Nou, ek denk, my vrou moet ons nou aan my kant wees. Sy sê, wat is fout? Ek sê, kan jy nou dit glo? Hy sê, ek moet nou Park Hill College toe gaan. Sy sê, wat is fout daarmee? Ek sê, jy verstaan nie, man. Sy sê, jy verstaan nie, die Heer het jou geroep. Sy sê, kom ek help jou. En ons is daar in die sitkamer in, en ons vat die drie preke, en ons kyk wat hier een is, die makkelijkste een. En ons kry die makkelijkste een, en toe memoriseer ek alles, en die tekstverse, en toe preek ek vir haar tot 2:00 die môre in die sitkamer, tot sy tevrede was, en toe kon ons gaan slaap. Hy volgende môre toe ek wakker word, toe sê ek vir haar, ek gaan hulle bel, en sê ek is siek. Sy sê, jy kan nie dit doen nie. Jy beter soen toe gaan. En ek trek my beste pak kleren aan, maar my bene is bewe, my maag is spring rond en my mond is droog. Ek het so groot vrees in my hart. En ek gaan Park Hill College toe en ek troos myself, Dominee Jorrie het gesê, daar is nie baie mense nie. Dis 'n paar mense, sê hy. En ek stap my lang gang af en ek kom by haar deur aan die rechterkant, ek sien hier so 35 manne hier binnen. Stap in en ek stel myself toe voor en toe die instrukteur stel my toe voor aan die hoof en die hoof stel my toe voor aan die onderhoof en hy stel my toe voor aan al die instrukteur en hier kom die hoof, een baie gawe man, hy geef my koppie koffie, jy weet, en hy gesels te lekker en ek kyk die manne so deur en ek sê myself, oh, dit word makkelijk te gaan. Drink die koffie klaar. Toe sê die hoof, hoor jy, ons moet nou sal toe gaan. Ek sê sal toe. Hoekom kan ons dit nie jou nie? Hy sê net daar studente. Ek sê studente. Hy sê ja, ek gaan voorloop, dan gaan jy loop, dan die onderhoof en dan die al die instrukteure agter jou, agter hulle. Ek dacht maar dis 'n groot promosie vir 'n treindrywer. En hy stap daar af min wetend dat God my pad blokkeer dat ek uit die saal kan ontsnap. En ons stap af en ons draai links by die deur in. En ons stap by sulke reistoele in. En daai kant is geen deur nie. Sit die hoof, ek myself, die onderhoof en toe pak al die instrukteure agterin. Hier voor my sit 80 studente. Toe bewe my bene. En my maag spring en my mond is droog. En my kop wil ek net sê, man, ek moet vir hulle sê, ek het maagprobleme, ek sal volgende maandag terugkom. En toe staan een van die instrukteure op, hulle sê, kom ons sing 'n paar liedere, hulle begin toe te sing, ek kan nie saam sing nie, ek my bene vasthou, dit skit so, en in my kop probeer ek, kyk, hoe kan ek uit hierdie saal uitkom? En toe aan die einde sê, ons gaan nou die laaste lied sing, en toe weet ek, nou is ek aan die beurt. Maar die man, toe hy hulle klaar afgesluit het, maak hy 'n groot fout. As hy nou vir die studente gesê het daar, man, ons het vir Johnny hier so, hy was 'n treindrywer en hy gaan vir die Here werk, dan sal die studente ons nou verstaan as ek 'n fout maak. Maar hy sê, ek graag wil ons vanmôre verwelkom, eerwaarde jong. Ek skrik my boeglam hy môre. En ek gaan staan agter so'n klein preekstoeltjie, jy weet, en ek maak die Bybel oop, ek sê, kom ons bid saam. En toe bid ek soos nog nooit tevore in my lewe nie. En toe ek amen sê, toe begin ek sommer te lees waar die Bybel oopgeval het, en die derde paragraaf lees, vers lees, toe besef ek maar ek lees skoon op verkeerde plek. En toe hoop ek maar dat hierdie hoofstuk het geen einde nie. En ek hou aan lees. Nou, ek kan nie vir jy vertel wat ek hy môre gesê het nie, maar toe ek gaan sitte, toe besef ek, dat is daar nou een tyd is wat God 'n fout gemaak het, was om 'n treindrywer te roep vir sy diens. En as hierdie deure oopgaan, gaan ek terug treine toe. Hierdie mense sien my nooit weer nie. En ek kon nie wag tot hulle die alle toesprake en dinge gedoen het nie. En toe hulle klaar is, toe ek hulle allemaal so vinnig gegroet, en ek is by die deur uit, ek maak of ek hastig is, jy weet, ek het die volgende afspraak, en ek is uit by die gang, en toe ek so lang die lang gang afstap, toe kom iemand aangehardloop, en ek hoor, hy sê, meneer,
Ek sê, ach Heer, ek wil nie nou koffie of enig iets sê nie. En hy, ek draai so om, hier is een van die studenten, met tranen in sy oog. Hy sê, meneer, asseblief, ek en my vrou is bezig staan op die punt om te skei. Ek wil nie skei nie. Wil meneer nie net na my huis toe kom, maar dit wat meneer vanoggend met ons gedeel het, by my huis kom deel. Ek weet eens wat ek gesê het nie. Ek sê toe vir my, goed, gee my jou nommer en jou adres, ek sal kyk wat ek kan doen. En hy gee dit vir my, en ek stap uit, ek sê, Here, u gaan my nie vang met daai man nie. Ek gaan terug treine toe. Ek klim in my kar en ek kom by die huis en ek vertel my vrou wat, hoe groot fout die Here gemaak het om 'n treindrywer te roep. My vrou sê, die Here het geen fout gemaak nie. Sy sê, en jy beter daai mense gaan sien. Die Here het hulle op jou pad gesit. Daai aand, 7:00, toe gaan ek na daai mense se huis toe. Bang, onseker. Jy stap in die huis in, jy kan die atmosfeer voel in die huis. Man sit die kant, vrou die kant, ek sit in die middel. Ek weet nie waar om te begin nie. En wie waar begin ek? Ek vertel net my story, hoe ek God gevind het. En toe ek klaar is, toe sien ek maar al twee van hulle heil nou. En ek verstaan nie hoekom heil hulle nie. Toe sê hulle, kan jy vir ons bid? Seker. Hy sê vir sy vrou, kom, ons kniel hier voor, dat hy vir ons bid. En hulle hou mekaar vas. Toe bid ek vir hulle, en ek deel toe die evangelie met hulle. En toe bid hulle, en neem die Here aan. Daai aand gebruik die Here my in twee mense se lewens. Toe ek buite by my kar kom, daar in die straat, toe kniel ek net daar. En ek sê, Here, as u dan kan sien vir 'n treindrywer, hier is ek. Ek weet nie waar toe die pad gaan lei nie, maar ek weet, u is in staat om my te gebruik. Here, u ken my vrese. Hier is ek. Weet jy, die Here het my daar vanaf begin gebruik op wonderlike wyse. Want jy sien, hy beveel ons. Of jy nou vrese het, of jy onkundig is, maak nie saak nie. As jy na die disippels gaan kyk, hulle was nie slim geleerde mense nie. Hulle was gewone mense soos ek en jy. En God het hulle ingespan. En hulle keer die hele wêreld om. Maar, daar is 'n laaste gedagte waarmee ek wil afsluit. Weet jy, ek het altyd alles verkeerd verstaan. Die NG Kerk, ek was in die NG Kerk gewees, en hulle in daai tydperk het hulle grense gehad. Die kerke het grense gehad. Elke kerk het sy grens gehad. Dit was nou sy lidmate wat daar geblei het, en sy lid. Nou ek het oor al die grense gegaan. Man, en toe die dominees van die ander gemeentes, my ons dominee geskakel, toe sê hy, hierdie man van julle krap in ons gemeente. En toe roep die twee dominees my in en vraag, wat maak jy? Ek sê, nee, ek doen sendingwerk, ek wil die blydskap van die Here en die evangelie aan die mense bring, hulle moet weet. Hy sê, Johnny, maar jy verstaan verkeerd, jy kan nie daar gaan werk nie. Hy sê, ons area is Delmer Hostel. Hulle vat my toe Delmer Hostel toe, dit is 'n spoorweg hostel van die swart mense. Daar bly baie van hulle. Hy sê, Johnny, hier moet jy werk. Nou ja, toe kry ek twee ooms daar wat onder boom sit, hulle sit omtrent van hier aan die uitgang toe, van die hek van die hostel af. En hulle verkoop Bybels aan die swart mense. En ek vraag toe, maar hoekom sit julle daar by die hek nie? Hulle sê nie, hulle jaag ons weg daar. Hy sê, die mense is baie onvriendelik. Ons is nou 12 jaar hierso. Ons kon nog nooit een van hulle bereik. Sê, maar wat doen julle? Nie, ons verkoop Bybels aan hulle. Ek sê, maar hoekom gee julle dit verniet nie? Nie, ons moet geld weer inkry vir die sending. Ek sê, maar het julle al probeer om hierdie mense te bevriend te raak? Nie, hulle is, die mense is baie onvriendelik. Ek sê, maar gaan maar probeer, hulle is die sterkte. Ek loop toe daar na die hek toe,
En ik steek mijn hand uit vir die swart wag wat by die hek steek. Hy kyk my hand eers so en toe steek hy sy hand uit. Toe is dit die eerste keer wat een wit man sy hand vat. En ek raak een vriend van hom, ek vraag vir hom, waar is jou familie? Nee, hy vertel my waar hulle bly. Hoeveel kinders het jy? Ek het 4. Kan ek vir jou en jou familie bid? Ja, seker asseblief. Ek bid vir hom. Toe klaar gebid het, vraag vir hom, gee jy om as ek hier by die hek staan en hy traktaatjies uitdeel? Hy sê nie, by all means, daar staan ek by die hek. En hier kom die swart mense uit en ek deel traktaatjies uit. En weet jy wat wys die Here my? Hulle voete, skoene. Ek sien sommige skoene het nie veters aan nie. Sommige van hulle het skoene aan, maar nie kouse nie. En almal se skoene is vuil. En die dag kom ek by die huis, ek sê vir my vrou, van wat die Here vir my wys. Sy sê, miskien wil die Here hê, jy moet hulle voete was, en dan die evangelie met hulle deel. Ek sê, my vrou, nou hoor jy stemme. En aan die etenstafel, skielik tref het my, die Here wil hê, ek moet die skoene skoon maak, veters aansit, vir hulle nuwe kouse aantrek, en ek's net na eet, as hy sê, waar gaan jy nou heen, ek gaan na Jan Pan toe, oom Jan Kotzee, ons het hom genoem oom Jan Pan, hy was 'n kapenter gewees, ek gaan na hom toe, ek sê, oom Jan, kan jy vir my 2 skoene bokse maak, hy sê, wat se bokse, ek sê, die wat hulle by Kafbirds het, dan sit jy jou voet so op hom, en trek hulle ons nou die skoen vir jou aan, dan sit jy so'n klein stoelkie, ek sê, oom Jan, ek soek 2 riempie stoelkies ook, en hy maak vir my die kas, nou as jy die deel waar jy jou voet op sit, dan tel jy hom so op, en daar binnen het ek al die soorte politoer, en veters, en kouse ingesit, en die sitplek waarop ek sit, daai ding tel jy op, al die bybels en traktaatjies en verskillende tale is alles daarin, en ek maak 2, een vir my, en een vir Hendrik, wat saam met my soen toe gaan. Jongen, die woensdag is die kaste gereed, en ek gaan tel hulle op, en ek is oom Jan so dankbaar, sondagmore gaan ons Delmar toe, met hierdie skoene polotoer, pol project, en ons laai die kaste op, toe ek vir Hendrik optel, toe sê hy vir my, ou Johnny, as ons nou daar kom, dan laai ons eerste jou kas af, as dit werk, dan tel ons myne af, ek sê nie seker, ons kom daar so ons, laai die kaste af, sit die stoel neer, ons het daar op die televisie, met die videomachine, het ons die een van die swart predikers wat sy getuienis deel hier het, nou wag ons, laat die mense moet uitkom, en daar kom die mense uit, dan vraag ons hulle, hoor die so, kan ek jou skoene skoon maak, waar toe gaan jy, hy gaan huis toe, ek sê, maar kyk hoe lyk hy skoene man, dan sê ek vir hom, ek sal het vir jou skoon maak, dan sê hy, Ziko Mahali, hy het nie geld nie, ek sê, nee, is Mahala, is verniet, dan kyk hulle my net so snaaks, maar daar is nie een manier dat een wit man, een swart man, sy skoene sal koen, dan loop hulle, ons krij nie een man om te sit nie, toe kom daar een man uit, hy is so bykie te veel gehad, en ek kyk ons so, en ek sien die skoene is vuil, hy het die kouse aan nie, ek vraag hom, wat is jou naam? Hy sê, James. Ek sê, James, nou waar toe gaan jy? Ek ga huis toe, ek sê, James, can't I polish that shoes for you? Look at your shoes, man. Hy sê, hy sê, kom Mahali. Ek sê, no, James, is Mahala. Hy kyk my so, hy sê, jy, gaan James, sy skoene skoen maak. Ek sê, ja. Hy sê, hy kan. En jy weet, by Delmar Hostel, as jy te lang praat met een swart man, kom die hele hostel omtrent uit, en staan om jou. Of hulle moet veg, of vlug. En hulle kom staan, hulle por toe vir James aan, om op hy stoel te kom sit. En nou James kom toe, hy sit op die stoel, en allemaal stalle, en ek praat op een microfoon, en ek trek die skoen van nou James uit, jy weet, en ek val die skoen, ek maak om skoen, soos een army boot, soos ek om nog nooit glad blink het, en hy blink so mooi, jy weet, ek trek vir hom een mooi kous aan, jy weet, en ek trek sy skoen aan, en ek val die 2 skoene, die vuile en die skoene, en ek sê dit teen mekaar, ek sê, James, wat het een van die skoene, dink jy,
is James se lewe. Hy kyk so, wys hy so na die vuil skoen toe. Ek sê, James, maar hoe wil jy wees? Toe wys hy so na die nuwe skoon skoen toe. Ek sê, James, maar as ek nou Handy Andy vat en ek vat Wim 99 met 'n lekker lang borsel en ek gooi dit hier by jou keel af en ek wil jou skoon maak, sal dit jou sondes wegwas? Nee, sê hy, Kwana, hy Kwana. Ek sê, nee, dit sal nie. Maar James, kom ek vertel jou, aan die kruis het Jesus vir jou sondes betaal. En vir almal hier, hy het deur sy bloed ons kom skoon was en te reinig. Maar James, daar is een stap wat jy moet neem. Jy moet erken dat jy een sondaar is en jy is verlore. James, ek het gesien hoe jy by die hek uitgekom. Kyk hoe lyk jy, James. Denk jy die Here sien dit nie? En die trane begin loop so uit James' se oë uit. En daai oggend neem ou James vir Jesus aan. En weet jy, ou James staan daar op. Toe sy so nugter soos ek, toe raak die Here hom kragdadig daaraan. En nou James sê, nims aan, wag net hier, ek is nou terug. Hy gaan terug hostel toe. Maar weet jy, daai môre, polletoer meer skoene, as wat ek my hele lewe gepolletoer het. En evangelie gedeel, daar op die paal het 'n blanke ou van die poskantoor gewerk daarop. Hy kom narend af, en hy sien die ouens het so bietjie uitgedin. Hy sê, hoeveel geld het julle gemaak? Ek sê nie, ons het nie geld gemaak nie. Hy sê, kom aan, hoeveel het julle gemaak? Ek sê nie, ons het nie geld gemaak nie. Hy sê, wil jy my vertel? Jy het hierdie ouens se skoene gepolletoer verniet. Ek sê, ja. Hy sê, jou kop laat lees, man. Ek sê, ek het, nou is my hart reg. Kom sit, dan vertel ek jou waaroor het gaan. Hy sê, nee, dankie, klim in sy bakkie en ry weg. Maar weet, toe kom ou James daar uit. Hy het een soet gaan aantrek. En hy kom daar. En hy sê, nims aan. Vandag gaan my vrou nie net die skoene sien nie, maar een nieuwe James. Weet jy dat James was die eerste ouderling in die kerk wat ons daar geplant het. James het so gewerk in die hostel. Hy was my regterhand in die hostel. Waar ek gegaan het, of een siek is te bid, dan was ou James saam met my. Die Here het die deure daar vir my oopgemaak, ek het vrye toegang, hy het my aanvaar as hulle Maruti, ek moes vir allemaal van hulle altyd bid. Net so paar maande terug, toe moet ek vir die eerste keer weer in Delmore kom, by een bouwproject, net oorkant waar ek begin het, toe vind ek uit, die kerk hardloop nog steeds, en nou James is in beheer daarvan. Jy sien, toe gaan preek ek nou vir bou, op die bouterrein vir die swart mense, en kon ek dit getuig vir hulle. My vriende, laat ek jou vertel iets, as ek en jy nie bereid is, om te vergeet van wie ons is nie, gaan ons nooit hierdie wêreld bereik nie. Maar as ek en jy bereid is om te sê, Here, hier is ek, ek gee nie om wie ek moet praat nie, ek sal het doen. En weet jy, die Here het my kragtig geseën, dat ek alle mense lief het. En oral waar ek gaan, het ek 'n merk gelos van Jesus. Die liefde van Jesus. Die genade van Jesus. En ook sy vergifnis. Ek wil vanmôre vir jou vra. Maak Paasnaweek 'n verskil in jou lewe. Wat is baie, baie belangrik. Jy gaan nou hier uitgaan en daar's daar wat jy nou nie by die kerk gaan wees nie. Daar's mense wat jy mee verbind is. Mense wat jy weet wat nie die Here ken nie. Familie wat nie die Here ken nie. Hy het my ou broer ingestap, ek kan nou nie so onthou wat er dag was het nie, maar hy het hier ingestap, hy is ver van God af. Maar daai dag toe lê ek om hier by die Here. Hy het weer gekom en bitterlik gehuil.
En ek weet, die Heere gaan hom krachtig sien. My ou sissie, wat die net jonger as ek is, sy het by ons in die pastorie in Kensington geblei. Ek het haar in die straat gekry met haar 4 kinders. Toe sê ek vir haar, June, jy kan nie in die straat bly. Kom, en ek het haar kamer gegee in die pastorie met haar kinders, maar sy het 'n probleem gehad, 'n drankprobleem. Verskriklik gedrink. Nou bly ons op kerkgrond, dan kom sy dronk daaraan, of sy kom dronk uit die huis uit. Hoe lyk het vir die kerkmense? Hulle gaan my uitgooi uit die pastorie uit. Toe moes ek vir haar sê, ek is jammer, ek kan nie meer hier bly nie, want hulle gaan my uitgooi. Sy was baie kwaad vir my, sy was so kwaad vir my, sy het my nommer van die foon gedelete, sy wil niks meer met my te doen hê nie. En sy en haar kinders is daar weg, en ek het maar gebly bid, en die Heere gevra dat die Heere haar siel sal red. Een dag ry ek Standerton toe na Thomas Tyers se fabriek toe. En op pad soontoe het ek hierdie gevoel in my hart, ek moet haar skakel. Ek weet nie hoekom nie. Ek bel my vrou en ek sê vir haar, man, die Heere lê dit op my hart, ek moet vir June skakel. Sy sê nou skakel haar. Ek sê nee, net hoe sê sy iets, dan ontstel het my en ek moet nou gaan preek by die fabriek. Ek sê nee, ek gaan nie nou skakel nie. En ek kom daar by die fabriek en ek het die boodskap gebring en ek ry terug. En daai sterk gevoel hier binnen my, bly daar, ek moet daar skakel. My vrou skakel, my het jy vir June toe geskakel? Ek sê nee, ek weet nog nie of ek moet nie. Sy sê skakel haar. En ek skakel my ou sissie. Bars my ou sissie uit in die trane. Sy sê ek wil jou lank al gebel het, maar ek het nie jou nommer meer nie. Sy sê, ek het tot bekering gekom, die Heer het my siel gered, en gestraand was die dominee hier, toe sê ek, wil jou bitte graag bel, maar ek het nie jou nommer nie, sy sê, ek, dominee, wil jy nie bid, dat die Heer net op sy hart lê, dat hy my sal skakel nie. Sy bly nou na by ons, totale ander mens. My vriende, daar is baie van die familie, wat nie die Heer ken nie, moet nie hulle verwerp nie, maar leef soos Christus. Dit vat lang partykeer, maar laat hulle die merke van Jesus in jou lewe sien, die verandering sal kom. Hulle kom na jou toe. Hulle vra vir jou, bid vir my. My skoonsister was getroud met 'n Indiër man. Hy was in die Tamil geloof. En ek het baie kere probeer om die evangelie aan hom te bring. Dan het hy my sy Bybel gegee, en sê hy vir my, read this Bible, it will change your life. Dan sê ek vir hom, Danny, that Bible will change my life, from the light to the darkness. En dan deel ek die evangelie met hom, maar hy wil niks weet nie. Toe raak sy pa ernstig siek in die hospitaal. En my skoonsister sê vir my, wil ek nie vir hom gaan sien in die hospitaal nie. Toe ek daar kom, toe sê hierdie man vir my, hulle God kan hom nie gesond maak nie. Sy sê, hulle mense was allemaal hier, hulle het hier gestaan en gemurmureer en dinge gedoen, niks wil verander nie, hier sit ek, ek bly siek. Ek sê vir hom, ek ken iemand wat jou kan genees. Sy naam is Jesus. En ek sê, kan ek vir jou bid? Asseblief. En ek sit my hand op sy kop, en ek bid tot die Vader, dat hy hom sal genees, maar ook sal red. En ek verduidelik hom die evangelie, ek verduidelik hom hoe Jesus na die kruis toe gegaan het, en hoe hy aan die kruis sy bloed gestort het vir ons, en hoe hy 'n pad kan loop met jou, dat hy die weg gebaan het, dat jy hom kan vind. En ek vertel hom, maar hy moet 'n stap neem. Hy wou nie die dag dit neem nie. Jy weet, die volgende dag, skakel hy my, hy kry die nommer by my skoonsister, hy skakel vir my, hy noem my pastor, hy sê, pastor,
I want you to come and see me. En ek gaan hospitaal toe, toe die Here die man net daar genees. En die Here tel hom op. En die man neem vir Jesus aan. Toe word sy vrou siek. En hy bel my, hy sê, asseblief kom, bid vir my vrou. En ek gaan en ek gaan bid vir sy vrou. En sy vrou neem ook die Here aan, want die Here het haar ook genees. En toe word hierdie swaar van my baie kwaad, die Indeer swaar. Omdat ek nou sy ma en sy pa op die verkeerde weg gebaan het. Ek sê nie, Danny, is die regte waar. Maar hy het geweier. Hy het uiteindelik gesterwe, want hy het homself dood gedrink. Maar sy ma en pa kon ek begrawe. Hulle het die Here geken. My vriende, weet jy dat die Here ons gebruik in alle mense se lewens. Maar ek en jy gaan sout moet wees, lig moet wees. Ons is die hoop vir hierdie wêreld. Nie die ekonomie nie, nie die politiek nie. Ons is die hoop. Ons dra dit in ons. Maar hy gaan vra dat ons gehoorsaam moet wees. So ek wil graag vir jou bid vanmôre. Ek weet nie hoe gehoorsaam is jy aan die Here nie. Maar ek wil pleit asseblief. Die sin van Paasnaweek, dat hy vir ons aan die kruis gesterf het, ons vrygemaak het van ons sonde, kom was het in sy bloed, en dat hy opgestaan het uit die dood, en dat hy lewe, dit moet iets in jou in die brand steek, dat jy graag vir ander wil vertel. So ek wil nou vir jou bid. Kom ons bid saam, en ons vra die Here om ons te help. Hemelse Vader, U ken elkeen wat hier sit, net soos hulle daar is. U ken hulle vrese, Here. U ken hulle onkunde. U weet wat dit wat maak dat ons nie maklik praat nie. Maar U kan berge verskuif. By U is alles moontlik. En Here, ek vra asseblief, as ons kerk van Christus wil wees, dan moet daar passie in ons wees om die verlore wêreld te bereik. Dis heerlik dat ons hier saam is. Maar Here, daar is nog mense daar buitekant wat U so bitter nodig het. En ek vra asseblief, laat U Gees kom werk in elke hart hier. Here, bane weg. Maak hulle onrustig. Moenie laat hulle gemaklik raak, maar dat hulle sal besef, dat hierdie naweek, het 'n verskil in hulle lewens kom maak, dat daar 'n lewende God is, wat sy seun gegee het. Ek vra asseblief, laat die Gees ons strek, tot gehoorsaamheid, en laat U guns, U vrede, en U beskerming, met elkeen van ons wees, in Jesus naam.